Hi, my naam is Sid en hierdie program is aangesit om te wys vir mense wat nie karre verstaan nie, om hulle te verduidelik wat se krag hulle eintlik het. Ongelukkig, die persoon wat ons gekies het om die show te doen, het ook nie 'n clue waarvan hy praat nie. Want a man on the street, don't know which way you wanna turn. Just keep a coming and put your hand out to me, 'cause I'm the one who's gonna make you burn. Welkom by Kar se heel eerste episode. Ek is Stefan Rousseau, maar daai was die nuwe Z4. Dames en here, as jy nou kyk na die Z4 se interieur wat julle ook nou net gesien het, kan julle sien die kar se design is nogals baie mooi. Dit het swart en geel in. Maar dit gaan nie oor wat die kar in het en waar jy sit nie. Dit gaan oor mense die kar van die buitekant af sien. Nou ek gaan vir julle 'n paar tips gee van hoe om te ry in 'n kar en om cool te lyk. Eerstens, laat jou tjommy jou hare sny. Want anders dan lyk jy baie kak. Maar na dit, maak seker die vensters is nie getint nie, want niemand kan my sien nie. Ek sit die hele dag in die kar, vensters af, net om bietjie aandag te sien. What the fuck? Welkom by die eerste episode van Kar. Ek is Steve Rousseau en daai was die nuwe Z4. Nou, jy het gesien hoe lyk hy van die buitekant, hoe hy beweeg en die nuwe interieur. Baie mooi en alles en hy het 'n engine met 'n aircon. Maar dis nie waaroor hierdie show gaan nie. Hierdie show gaan oor hoe om te ry in die kar en hoe om cool te lyk. So, eerstens moet nooit die vensters tint nie, want dan kan die mense jou nie sien nie. En hoe gaan ek 'n meisie kry as die vensters getint is en die passasier sit ook nog sit? Buiten dit, maak seker jy het soms sny jou hare, want as jy dit moet self doen, dan gaan dit ook nie kwaai lyk nie. En dan die belangrikste tip wat jy moet weet is hoe om cool te lyk. John het my sonbrille geleen sodat ek ook soos hy kan lyk. Jy weet, die man moet net in die kar klim dan as ek ry, maar ek moet nog 'n bietjie werk daaraan. Ek meen, ek kou nog my eie toenails. Maar kyk net gou hoe lyk ons in hierdie volgende klip. But first, let me take a selfie. Let me take a selfie. Can you guys help me pick a filter? I don't know if I should go with XX Pro or Valencia. I want to look tan. What should my caption be? I want it to be clever. How about "living with my bitches, #live"? I only got 10 likes in the last 5 minutes. Do you think I should take it down? Let me take another selfie. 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 Let me take a selfie. I want you to see the music video. Who wants to be in the Chainsmokers music video?